Julle. Nou Julle, goeiedag. Sê my Home Choice is die trots geworde chubby kind in my versekering. Ek is gelei van voor en agter. Ek kom môre pad toe op die witlyn aan die koepe jou ganspyns. Nou julle weet mos ek was hierdie naweek wat verby is, was ek mos aan die lyn voor gewees. Yes. En nou julle wys hoe kom luister se mense pad toe. Guys, kom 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 maak dit oop. Home Choice kos maak dit oop. Ek wil eers, ek weet nie waar moet ek begin nie. Maar kos begin. Ja, yes. Julle Laingsburgse mense het my op die hande gedra. Nee, een ding. Een ding van die Laingsburgse mense het my op die hande gedra. Julle. Maar die Here is goed. Die Here is regtig goed. Die Here kom pad toe. Hy is op die witlyn. Nee, die Here kom pad toe. Sanana. Guys. Stunning. Come on, Zikkels. Hansaki, bly weg. Bly weg. Gaan speel. Gaan speel. Ons gaan hom oog oopmaak. Weet jy wat is dit nie, maar we looking look. Stunning. Julle worry. Kom jy bring goed julle pad toe. Ek is mos oor 'n biltong. Kyk hier, dis 'n springbok. Springbok, yes. Come on, kudu. Hoe ek sien. Wie is springbok? Beef. En sakkies kan nie goed saam eet nie. As gif, kudu. Springbok, kudu. Julle. Beef. Beef. Julle. Stunning. Wil jy nou van Laingsburgse mense hulle kom pad toe? Maar waarom? Wag. Voor ons verder gaan. Ek weet wat is die nie. Stunning Zico. 'n Kopie van die museum. Laingsburg se vloed. Laingsburg se vloed. Julle 1981 het Laingsburg 'n vloed gehad. Julle stunning. Wow. Nee, een ding. Wat die twee is nie. Oh! Julle weet dat my vleislike lyne kom en voel ek weer so goed. Ek wil nie so 'n patroon, maar kom ons maak gou die ander pakkie op. Right, guys, dis die tweede pakkie. Kom ons maak vir hom op. Tweede pakkie. Hier een ding van Laingsburg se mense. Hulle is op die witlyn. Nee, een ding van Laingsburg se mense. Julle weet julle, ek wil nie slapende honde wakker maak nie. Want wie is 'n mens so baie wys wat jy kry, maak jy net slapende honde wakker. So ek is eintlik iemand wat hou van video's maak, met name se blessings kry nie. Ek het al baie blessings gekry. Maar ek het nie so baie al gepost van dat die want 'n mens maak slapende honde hier buite wakker. Ja. Sien kyk wat is dis daar gebless. Kom ek kry môre hy ding. Slapende honde, you never know. So ja. Ek wil maar net hierdie videoetjie wil ek graag maak uit my hart uit. Hier mens maak slapende honde wakker. Dit is net biltong. Mens maak slapende honde hier buite wakker. Hulle die tweede ook uit Laingsburg uit. Julle. Ai julle. Ai julle. Biltong chili bites aan. Hy, maar die Here is goed, julle. Regtig waar. Regtig hoor. Die Here kom deur soos donder weer. Ek wil vir Laingsburg se mense baie dankie sê vir die naweek wat verby is. Julle was ysters gewees, julle is ysters, julle support, julle liefde was tops gewees. Baie dankie vir die geskenke, baie dankie aan een en elk wat na die show toe gekom het, die handsakkies. Guys, kom ons sê vir julle letterlik, die handsakkies en rugsakkies was die meeste by die show gewees. So tel hy met die handsakkies en rugsakkies vir my op. Hulle tel vir my op. Ah, hulle sien vir my as hulle tweede mammy. Ek wil vir julle baie dankie sê, handsakkies, rugsakkies. Die support, julle is ysters. Baie dankie aan Acacia Primêre Skool se onderwysers, die hoof. Daai manne wat gebou is soos pitbulle, Rottweilers. Baie dankie, julle was ysters gewees. Baie dankie aan alle Laingsburg mensies. Julle was ysters, julle is ysters en julle kom pad se kant toe op die witlyn. En baie dankie vir die mense wat die geskenke vir my gegee het. Ek weet nie hoe julle geweet ek is hy biltong girlie. Maar baie dankie, ek waardeer. Baie dankie, Laingsburg. Voel jy soos 'n wat?